toe was ek jonk en ek wou nou sê jonk en gorgeous. Ja, let's go with ek was jonk en gorgeous. Jy gaan dit obviously nie kan lei. Ek sal dit Halleluja. Jy weet, ek was too jonk, nee. Ja, en dan vaar het jou terug naar die happy tyd. Ek weet altyd, mense sê met juffrou Suid-Afrika, sê hulle, ons is so groot familie en ons is so lief vir mekaar en ons dink allemaal, ja, right. Maar rarig, op Vetkoekpaleis, ons het so lekker saamgewerk die tyd. En ek het my baba gehad die tyd. En allemaal het dier jou trauma wat jy gehad het, nie weet of het goed gaan met jou en of sleg gaan met jou. So, toe, en het, ek dink soos het baie keer die kykers terugvat na hulle jong daar, het my terug na 'n baie, baie lekker tyd in my lewe. Ja, so ek was baie bly geweest. Ek het selfs, soos jy gehoor het, gesing en ek kan nie sing nie. O ja, beslis. Ek het vandag, toe ons nou hierdie tekst lees, weet ek het so gelag, want Poppy het so bietjie nou geraak soos haar suster Ella. So ja, so sy is nou die een wat vertel van hoe swaar was haar geboorte geweest met hierdie groot 6 kilogram baba. Ek dink of jy, as jy Vetkoekpaleis uit jou kop uit ken, soos baie mense vir my sê, hulle ken het woord vir woord, dan krijg ek so skaam, en ek, dan dink ek, is het, het ek dit gesê, Vetkoekpaleis, dit is nogal oulik. Gaan hulle van die goeders herken, want goeders is ikonies, jy weet, van ons werkie met kos, en weet Antipoppie dit, weet, so mense ken al die goed, maar Willie het 'n klomp van fantastiese ander goeders ook bygebring. Dis moeilik vir my sonder frikadel, sonder zak. Ja, want hy, hy was so gentle teddybeer gewees, jy weet, en hy het snaaks genoeg, ek kan het nou sê, hy sal my vergewe, hy het bietjie gesukkel met sy woorde. Jy weet, en ek moet vir jou sê, hierdie ander, hierdie jongetjies, hulle is op het, jy weet, so, ek sukkel so bietjie met my woorde, want ek is bietjie uit oefening uit. Ja, en Marga ook, omdat daar bietjie 'n echo van Marga nou in Poppy is, ja, dan hoor ek al, dan hoor ek al, die pijn. Jy weet, ek hoor haar stem en ek, ja, ek glo hulle smile en hulle is happy vir ons, dink ek.